Weet jy wie's die nie? Dis die juffrou. Hier is die bed waar Antoinette my massage in die aande. Ons is geskuif van bed en tafel. Die hoekie is myne tot daar. En daar is Antoinette se hoekie. Dis Antoinette se TV. Wat sy nie gebruikie. Hangkas. My lifesaver air conditioner. Trek op my bed. Gangetjie. Ons badkamer. Maar die badkamer is... Hallo. Ons badkamer is anders. Check nou hierdie toilet. Dit is 'n vierkantige toilet. Hy is so gemaak. Dan vat jy die. En jy spit jou achterin skoon. Ek het toilet papier gebruik. Toe ek die toilet verstop. Kiek hoe lang is die toilet. So dat jy kan voor inkom. Met die water. Dis 'n stort. En die... Dis my deel. Dis haar deel. Wat is die verskil? My deel. Haar deel. Die ligte werk al verkeerd, hoor. As die ligte af is, is die ligte aan. Dis nou af, maar alles is aan. Sit jy het af, dan is het aan. Af, aan is af. En dis ons woonstel. Het lyk nie soos Thaise kunst die nie, het lyk meer na ek weet die lyk nie van my Thaise, maar seker my Thaise en daar is die buitenkant, daar is die swembad. Heerlik, heerlik, heerlik. Lekker dag.